Goeienaand gemeente. Baie welkom by vanaand se erediens. Vanaand is ons net aanlyn beskikbaar. Ek vra om verskoning as daar enige ongerief is. Die rede daarvoor is my liefste man en steunpilaar wat ook elke Sondag my kom help om uit te saai, so 'n bietjie siek. So ons moes vroeër gekom het om hierdie op te neem sodat dit beskikbaar is vir julle vanaand. Hoe dit ook al sê, ons is regtig bly om julle weer te ontmoet en vir jou te sê welkom in die huis van die Here. In tye soos die wat so onseker is, in tye soos die waar goed so vinnig verander en waar 'n mens half nie verwag om siek te raak ensovoorts nie, besef ek net opnuut weer vanaand hoe lekker dit is om hier te kan wees, om in die fisiese huis van die Here te kan bymekaar kom. Daar is tog maar net iets heiligs rondom die stilte in die tempel van die Here. Ek nooi julle uit. Ek nooi julle uit om graag weer terug te kom kerk toe. Maar soverre as wat jy aansluit by ons online, is ons ook opgewonde en dankbaar dat julle julle huise vir ons oopmaak. Nou vanaand praat ons oor 'n nuwe preekreeks. Ons gaan nou die preekreeks in van dankbaarheid. Ons heg dit ook aan die maand van Oktober wat ons sê die 10de dankoffer maand. En het ons hierdie nuwe ding waar ons besluit het om reg deur die maand van Oktober dankbaarheid aan die Here te toon vir mense werkies te doen wat vir hulle nou weer iets kan beteken in hulle lewe of om dankoffers op verskeie ander maniere aan die Here te bring. So ons nooi jou ook uit om deel te raak van daardie ritme van hierdie dankoffer maand. En vanaand open ons juis met die gesprek oor hierdie dankoffer en wat dit beteken en wat is dankbaarheid wat ons het teenoor God. So jy is so welkom en baie welkom in die huis van die Here. Vanaand lees ons uit die boek van Deuteronomium en leer ons weer opnuut wat is die hart agter die volk van God se manier wat hulle dinge gedoen het. Ek hoop dat ons die pracht daarvan opnuut sal kan beleef en die opregtheid daarvan in ons alledaagse lewe ook sal leer toepas. My kind, neem aan wat ek jou sê, maak wat ek jou voorskryf jou eie, hou jou ore oop vir die wysheid en vra na gesonde begrip. Soek dit soos jy silwer sou soek, spoor dit op soos 'n verborge skat, dan sal jy weet hoe om die Here te dien, sal jy ontdek wat het is om God te ken. Gemeente, ek groet jou vanaand in die naam van God die Vader, in die liefde van ons Here Jesus Christus en die gemeenskap van die Heilige Gees. Ons gaan dan nou saam die Here loof en prys met die lofliedere wat ons aan mekaar gesit het. Ek nooi jou graag uit om deel daarvan te word. Dankie.
heel my lewe laat dit neer. U gewy wees meer en meer. Laat my hart gedurig juig en van dankbaarheid getuig. Leer my hande maak of sterk, diensbaar in u goeie werk. Leer my voete skoei al hier met bereidheid tot u eer. Leer my stem en laat my sing. Aan u Heere houde bring. Laat my mond die boodskap dra. Hul sal vind wat na u vra. Deel my goud en silver heer. Niks nou dankie gemeente, dit is eintlik lekker om so stil te raak na sulke musiek wat ons net weer rig en ons harte net weer oortuig. Kom ons bid saam. Heere God van Israel, in die hemel of op die aarde is daar nie nog God soos u nie. U hou u aan u verbond en u bly getrou teenoor u dienaars wat met volle oorgawe voor u lewe. U het u gehou aan wat u dienaar, my vader Dawid, beloof het. U het die belofte gemaak en dit soos dit vandag is, deur u woord en die mag vervul. Hoor tog, Heere my God, die gebed van u dienaar. Hoor my smeking, luister na die hulpgeroep, die gebed wat u dienaar vandag tot u rig. Heere, hou hierdie tempel dag en nag onder u sorg. Die plek waarvan u gesê het, dat u naam daar wil vestig, sodat u die gebed kan hoor, wat 'n dienaar van u na hierdie plek toe bid. Heere, hoor tog die smeekbedes van u dienaar, en die volk Israel wat hulle na hierdie plek toe bid. Hoor dit tog uit die hemelse woonplek, en wanneer u dit hoor, Vader, vergewe ons tog. As iemand sy naaste kwaad aandoen, en die hom 'n eedverpligting oplê om hom onder 'n vloek te plaas, en hy kom en spreek die eed uit voor u altaar in hierdie tempel, luister tog uit die hemel en gryp in en vel die beslissing oor u dienaars, sodat die skuldige die straf vir sy dade dra en die onskuldige gelyk gegee word, soos dit by sy onskuld pas. Here, as u volk deur 'n vyand verslaan word omdat hulle teen u gesondig het, en hulle kom tot inkeer en bely u naam en bid tot u in hierdie huis en smeek u, luister tog uit die hemel en vergeef ons sonde, Here, en laat ons terugkom na die land wat u
aan ons voorvaders gegee het. Wanneer die hemele toegesluit bly en daar nie reën is nie, omdat ons teen u sondig en ons bid na hierdie plek toe en bely u naam, terwyl ons ons van ons sonde bekeer en vra dat u ons gebed sal verhoor, Here, luister tog uit die hemel en vergewe u dienaars die hulle sonde en gee ook reën op die land wat u aan ons as besitting gegee het. So Here, leer u ons die goeie weg wat ons moet bewandel. Sou daar hongersnood in die land kom, pes uitbreek, brandkoring of roes, swerms of voetgangers, sou dit gebeur dat die volk se vyande die land beleer, wat 'n plaag of siekte hom ook al tref, Here, luister tog na elke gebed, elke smeking wat van enige mens of van die hele volk mag kom, soos elkeen sy plaag te kenne gee en sy hande na hierdie tempel toe uitstrek. Luister tog uit die hemel, u woonplek. Vergewe ons en gryp in en gee aan elkeen wat hy verdien, soos wat u sy hart ken. Here, want net u ken elke mens se hart, sodat hulle aan u gehoorsaam sal wees die hele tyd dat hulle in die land leef wat u aan hulle gegee het. Maar Here, luister tog ook na die vreemdeling, omdat hy gehoor het van die groot naam, u mag en krag, en dat hy selfs uit 'n ver land kom en na hierdie tempel toe bid. Luister tog uit die hemel, u woonplek, en doen alles wat die vreemdeling u in sy gebed vra, sodat al die volke van die aarde u naam kan ken en ook aan u gehoorsaam kan wees, net soos u volk, en dat hulle kan weet u naam is uitgeroep oor hierdie tempel wat gebou is. Ag Here, wees tog ontvanklik vir die smekinge van u dienaars. Verhoor tog ons elke gebed wat ons tot u rig. U het ons onder al die volke van die wêreld afgesonder vir u, Here. Dit het gebeur soos wat u gesê het. Soos wat u, Here, ons voorvaders uit Egipte gebring het deur u dienaar Moses. In Jesus naam bid ons al hierdie dinge. Amen. Gemeente, ons lees dan nou ons teksvers van vanaand, kom uit Deuteronomium hoofstuk 26 vanaf vers 1 tot 12. Soos julle hier agter my kan sien, lees ons uit Deuteronomium hoofstuk 26 vanaf vers 1 tot 12. Lees graag saam met my. Die eerste opbrengs van die oes. Wanneer jy in die land kom wat die Here jou God aan jou gee as jou eiendom, en jy dit besit en jy daarin woon, moet jy van elke eerste oes wat jy insamel in die land wat die Here jou God aan jou gee, 'n deel vat en dit in 'n mandjie sit en daarmee na die plek toe gaan wat die Here jou God sal kies om sy naam daar te laat woon. Jy moet na die priester toe gaan wat in daardie tyd daar sal wees en vir hom sê: Ek verklaar vandag voor die Here, u God, dat ek gekom het in die land wat die Here met 'n eed aan ons voorvaders beloof het om aan ons te gee. Dan moet die priester die mandjie by jou vat en dit neersit voor die altaar van die Here jou God. Jy moet dan in die teenwoordigheid van die Here jou God sê: My vader was 'n Arameer wat van plek tot plek getrek het. Hy het na Egipte toe gegaan en met min mense daar as vreemdeling gaan woon. Daar het hy 'n groot, sterk en talryke nasie geword. Die Egiptenaars het ons sleg behandel. Hulle het ons verdruk en ons harde werk laat doen. Ons het na die Here, die God van ons voorvaders, om hulp geroep en hy het ons gehoor. Hy het ons ellende en ons swaar kry raak gesien en gesien hoe ons verdruk word. Die Here het ons uit Egipte laat wegtrek deur magtige dade, kragtige groot dade wat vrees ingeboesem het, tekens en wonders. Hy het ons in hierdie plek gebring en hierdie land aan ons gegee, 'n land wat oorloop van melk en honing. Dit is die rede waarom ek nou die eerste opbrengs van die land, wat deur die Here aan my gegee is, gebring het.
dan moet jy dit neersit in die teenwoordigheid van die Here jou God en hom aanbid. Jy moet al die goeie dinge geniet wat die Here jou God aan jou en jou huisgenote gee. Jy en die leviete en die vreemdelinge wat by jou woon. Om die 3 jaar is dit 1 jaar van tiendes. Dan moet jy 1/10 van die opbrengs van jou land op sy sit. As jy dit op sy gesit het, moet jy dit gee aan die leviet, die vreemdeling, die weeskind en die weduwee, dat hulle in jou stede genoeg kan hê om te eet. Dankie gemeente, ons lees dan net tot sover. Gemeente, op 16 December 1838 is 'n gelofte afgelê tussen die Afrikaner volk met God. Dit is ook die oudste van al die Afrikaner historiese feeste. Natuurlik praat ek van Geloftedag. Ek lees graag vir jou die agtergrond. Op 16 December 1838 is 470 voortrekkers deur ten minste 10.000 Zulus georganiseer in verskeie impies by Bloedrivier aangeval. In die daarop eenvolgende oorwinning is net een voortrekker lig beseer, hulle leier, Andries Pretorius. Op die voorafgaande paar dae het die voortrekker egter daagliks 'n gelofte afgelê dat indien God hulle sou help, sou hulle en hulle nageslag daardie dag soos 'n Sabbatsdag herdenk en die eer van die oorwinning sal aan God gegee word. Die slag staan bekend as die slag van Bloedrivier en die dag oorspronklik as Dingaansdag. Elke jaar word 'n sonstraal op 16 Desember op 'n graniet senotaaf in die voortrekker monument in Pretoria geval. Elke jaar herdenk ons hierdie dag as versoeningsdag. Want in 1994 het die ANC regering, die eerste een, hierdie dag se naam vervang met versoeningsdag, juis om kulturele en kleurgrense te kan oorskry. Nou hierdie gelofte wat in daardie tyd afgelê was, was een wat in die publiek afgelê was teenoor God. Dit was Pretorius, Landman en Silje wat hulle self onderskei het om hierdie gelofte te formuleer en het bandjies dit genotuleer. Nou die oorspronklike woorde lees iets soos die volgende. Sondagoggend voordat die diens begin het, het die leier Pretorius gevra dat die wat die diens sou lei, bymekaar sou kom en met die gemeente sou praat. Hulle sou hulle vra om opgewek in gees te wees en in waarheid en dan saam tot God sou bid vir sy help en bystand in hierdie verwagte aanval teen die vyand. Daar moes aan hulle gekommunikeer word dat Pretorius 'n belofte aan God wou maak as almal sou saamstem, dat as die Here die oorwinning aan hulle sou gee, sou hulle dan daarby beloof om 'n kerk te plant waar sy naam altyd kan woon onder die volk en hoe dit hom sou behaag. Hulle sou ook God se bystand versoek om hierdie gelofte jaar na jaar in stand te hou en dit so oor te dra van geslag tot geslag om aan God die eer te gee en te bly gee vir hierdie oorwinning. Sedertdien is dit 'n vakansiedag wat ons elke jaar vier en ook heilig, 'n Sabbatsdag waarop hierdie gelofte vereer word, nie net vereer word nie, maar ook oorvertel word aan geslagte. Die voorbehoud van hierdie gelofte berus op 3 elemente. En die eerste een is die verhaal, die geskiedenis daarvan, die historiese element agter die gelofte. Die verhaal van die gelofte is die eerste element. Die tweede ene is, 'n mens moet besin oor waar is ons tans in hierdie verhaal? Wat se impak het daardie geskiedenis, daai geskiedkundige gebeurtenis nog vandag in my lewe? En nommer 3 is om dit opnuut weer aan myself te verbind sodat dit 'n impak nog in die toekoms kan hê, dat ek nog nakom en toegewy is daaraan in die toekoms, sodat dit geslag na geslag nog oorgedra kan word. So 3 elemente is belangrik vir hierdie gelofte.
die verlede verhaal, die hedendaagse verhaal, die toekomsverhaal. Nou gemeente, ons vind 'n soortgelyke verbond in ons teks van vandag wat handel oor die gee van die eerste opbrengste van die oes onder die volk. Nou leer ons vanuit die skrif van vandag dat hierdie verhaal, uit hierdie verhaal dat dit gebruik was om jaarliks 'n verbond tussen God en volk te herbevestig. Die verbond wat hulle jaar na jaar herbevestig het, was die verbond wat God aan Abraham gemaak het, al die pad terug in Genesis, hoofstuk 17, vers 7 tot 8. En dit lees so: Ek bring 'n verbond tot stand tussen my en jou nageslag en al hulle nageslagte. Dit is 'n blywende verbond. Ek sal jou God wees en ook die God van jou nageslag. Ek gee aan jou en jou nageslag die land waar jy as vreemdeling woon, die hele Kanaan, as 'n blywende besitting, en ek sal hulle God wees. Die land van melk en honing, die beloofde land. God het hierdie verbond gemaak aan Abraham, en het hy vir hulle die land Kanaan gegee, nie net as 'n voorsiening nie, maar het hy dit vir hulle ook gegee juis as 'n uitkoms van swaar kry en onderdrukking wat hulle gehad het as slawe in Egipte. God het aan hulle die oorwinning gegee en vir hulle toe die land as seën gegee waarin hulle vrylik kon woon as sy volk. Daarom het hulle toe besluit om hierdie eerste opbrengs van die oes aan God te bring, om hom te eer vir die seën wat hy vir hulle gegee het, en het dit half 'n seremonie geword wat hulle in daardie tyd ingestel het. So elke jaar het hulle dan van elke eerste oes wat hulle ingesamel het, 'n gedeelte gevat en het dit in 'n mandjie gaan sit. En hulle het hierdie mandjie gevat na die plek waar God sy naam laat leef. Baie belangrik om dit te hoor, nê? Nie die plek waar die mens kies om God te aanbid nie. Nie die plek waar die mens dink God moet teenwoordig wees nie. Nie die plek waar 'n mens dink hier sal ek God aanbid nie, maar die plek waar God sy naam laat leef, die plek waaroor hy sy seën uitgespreek het, die plek waar hy wel teenwoordig is. So vat hulle hierdie mandjie toe na daardie plek toe en hulle het die mandjie na die priester toe gevat. En net nadat hulle dit vir die priester gegee het, moes hulle 'n eedsverklaring aflê om te sê: Ek kom vandag voor hierdie God wat 'n verbond met my voorvaders gesluit het, hierdie God wat vir ons uitkoms gebring het. Ek kom voor hom staan, die enigste God. Die God van die volk. So heel eerste maak hulle eedsverklaring en erken God vir wie hy is in hulle lewe. Gee hulle vir hom heerskappy in hulle lewens terug. Erken hulle hom as hulle koning. En dan het die priester die mandjie gevat en hy het dit voor die altaar neergesit. En dan in die teenwoordigheid van die Here het hulle dan gesê: Wat het God vir hulle op hierdie dag gedoen? Waarmee het God hulle geseën? En dan bring hulle die mandjie en hulle sê: Dankie Here daarvoor. Dankie Here vir u voorsienigheid, u getrouheid. Dankie vir dit wat u vir ons gedoen het. En hulle eer hom in dankbaarheid daarvoor. En dan gaan die teks verder. Dis nie waar dit stop nie. Hulle sit die mandjie neer nadat hulle God in sy teenwoordigheid gedank het, gaan hulle aan om hom te loof en om hom te prys, om hom te aanbid. Hulle gaan op hulle knieë en hulle aanbid aan hierdie volk, ag hierdie God van die volk. Vergewe my, die God van die volk. En nadat hulle hom ook dan nou so begin aanbid het, was dit nie al waar dit geëindig het nie. Hulle het dan opgestaan, hulle self opnuut gewy aan hierdie God, sy voorskrifte en sy bepalinge en die res van hulle lewe daar volgens gaan lewe. Hoor jy weer die drie elemente? Die verlede verhaal, God wat vir hulle seën gebring het en uitkoms gebring het, is die God vir wie hulle dankbaar is. En hoe speel daai verlede verhaal in hulle hedendaagse lewe in? Is hulle maak hierdie oes by mekaar en hulle gaan terug na hierdie God toe.
en hulle kry hom van aangesig tot aangesig in sy teenwoordigheid. Hulle erken sy godskap nog steeds in hulle lewe. Hulle sê vir hom dankie vir sy seën en hulle aanbid hom. En dan staan hulle op en hulle leef die res van hulle lewe in dankbaarheid volgens sy voorskrifte en bepalings. Hierdie verbond wat God met hulle gesluit het, het 'n impak op hulle hedendaagse lewe, het hulle dit weer evalueer en het hulle weer daartoe gewy en maak dit die res van die impak op hulle lewe. En so word dit oorgedra van geslag tot geslag. So ons leer iets eintlik baie mooi rondom die gebruik van om vir God dankie te gaan sê, om 'n hart van dankbaarheid voor hom uit te stort. Dis nie so eenvoudig soos om net te sê dankie Here nie. Ek bedoel daar is tonne goeters wat met ons gebeur vandag na dag. Miskien het jy 'n baie snaakse situasie ingekom en jy het dalk vergeet om 'n belangrike voorlegging te maak, of jy het vergeet om vir jou kind iets in te pak, of jy het vergeet om jou petrol in jou kar te gooi, en bonatuurlik kom jy by plekke uit, en jy sê, och, dankie Here, dankie Here, dankie Here. Of jy het byvoorbeeld 'n noue ontkoming gehad, van waar jy dalk ernstig seer kon kry, of was jy siek en het jy weer aan die lewe gekom, hoe dit ook al sê, is jou dadelike reaksie, och, dankie Here, baie dankie Here. En is wonderlik dat ons dit kan doen, maar kom ons gaan 'n stapie verder, want daar lê tog 'n dieper wêreld agter 'n hart van dankbaarheid, soos ons hier kan leer uit hierdie eerste opbrengs seremonie van die volk. Dit gaan oor baie meer as dit. Dit is om 'n oomblik te vat en te onthou wat God vir jou gedoen het, om in sy teenwoordigheid stil te raak en hom van aangesig tot aangesig te ontmoet, hom weer te erken as God en koning in jou lewe, daai verklaring te gee. Want te sê, Here, hierdie is wat ek het om vir u dankie te sê, vir dit wat u vir my gedoen het, vir dit wat u is, Here, vir die verhouding wat ek en u met mekaar het, ek wil vir u sê dankie. En dan stop het nie daar nie, dan aanbid ons hom, en ons wy onsself opnuut weer aan hom. Sodat ons nog steeds volgens sy voorskrifte en bepalings sal leef. Daar moet 'n verlede verhaal wees, wat vandag geëvalueer word in ons lewe. Waar is ek vandag daarmee? Het ek gehou by my aandeel van die verbond? Het ek vir God dankie gesê? En wat gaan die impak wees vir die res van my lewe? Hoe het hierdie verbond 'n impak op die res van my lewe? Dit is nie iets wat net een keer moet gebeur en dan is ons verby dit nie. Dit is mooi dat ons besluit om 'n 10de maand uit te sit om ons te herinner daaraan. Om bestekopname te doen van ons as gemeente in ons verbond met God, maar ook ek as myself in my verhouding met God. Soos ek sê, hierdie fees het daaroor gegaan om vir God baie dankie te sê vir alles wat hy vir hulle gedoen het, om hom te vereer en te verheerlik. En om ook 'n voortdurende erkenning te gee van sy voorsienigheid, van sy almagtigheid en die rol wat hy in hulle lewens bekleë. Hierdie is nie net 'n standbeeld gewees gemeente waarvoor hulle 'n gerf gars kon gaan neersit het, omdat hulle dan die bygeloof het, alles sal okay verloop van daar af nie. Dis nie soos 'n bietjie sout wat jy oor jou skouer gooi en jy hoop die res van die dag werk goed uit nie. Dit is nie hoe dit werk nie. Dit was 'n ontmoeting met die lewende God en om weer opnuut jou verhouding met hom te bevestig en om hom te vereer as God en koning in jou lewe. Dankbaarheid is nutteloos vir ons indien dit nie met 'n daaglikse samewandel met God gepaard gaan nie. Dankbaarheid is vir ons nutteloos indien dit net die wisselkoers is om ons jaarlikse welvaart te verseker. Dankbaarheid is niks sonder 'n lewende verhouding met hierdie God wat hierdie verbond met ons gesluit het nie. Dan is dankbaar maar eintlik net iets wat in die verlede lê en sand gaan vergaar en geen impak sal hê op ons hede of ons toekomsverhaal nie. Dit word dan bloot 'n trofee wat ons elke nou en dan blink vryf en in ons lewenskas sit.
En as ons daaraan dink, dan dink ons dit was 'n goeie tyd in ons lewe. Maar dit het geen impak op ons lewe vandag nie. Dit funksioneer nie, dit is vir ons betekenisloos. Wanneer ons verhouding met God een van daardie dinge word waar ons kan sê, toe ek 14 jaar oud was, het ek hierdie ongelooflike ervaring gehad van God in die kerk of by 'n musiek fees. Dit was ongelooflik. Dit was ongelooflik. Ek kon regtig God se teenwoordigheid daar ervaar. En jy is vandag 40 jaar oud en iemand vra vir jou, maar ervaar jy God nog steeds? Ja, nee, nie soos daai dag nie. Nie soos daai dag nie. God gee die seën en God daag op gemeente, maar ons moet ook vir hom opdaag. Ons moet iets doen met dit wat hy vir ons gegee het. Ons moet ook hierdie verbond wat die Here vir ons gegee het in ons lewens van krag maak. Dit dag en nag voor sy voete sit, hom vereer daarvoor en onsself daarvoor beywer en onsself daaraan toewy. Andersins, soos ek sê, as dit net daardie trofee in jou kas is van 'n lang tyd se herinnering wat al 'n bietjie met tyd geërodeer het, is dit nie wat God bedoel het hierdie dankbaarheid moet wees nie? Dan beteken dit nie ons hou 'n dankbaarheidsmaand en ons kom doen ietsie by die kerk in die hoop om daardie gevoel weer lewe te gee nie. Maar God is nie 'n gevoel nie. Hy kan 'n gevoel ook wees, maar is 'n lewende God wat 'n verhouding met jou het. God is 'n persoon, hy's 'n wese. Hy's nie net 'n gevoel of net hoendervleis of 'n goeie lied nie. God is alles in almal. Soos ek sê, daarom sê ons daar lê 'n dieper betekenis in hierdie gelofte, in 'n verbond tussen ons en tussen God. Daar is 'n dieper betekenis in ons sakramente, vernaam die nagmaal tussen ons en God. En dit gaan oor baie meer as net die simboliek daarvan. Gemeente, daar lê 'n dieper wêreld as net 'n herdenking daaragter. Daar is 'n lewende God, soos ek sê, wat ons kom ontmoet en wat toelaat dat ons hom kan ontmoet en in sy teenwoordigheid kan wees. Wat dan in die gesprek gebeur tussen ons en hom, is alles. Wanneer ons dan nou stil staan en tyd spandeer in hierdie maand van Oktober uit en ons leer nou dat dit oor hierdie dankbaarheid gaan en om dankoffers aan God te bring, wil ek jou graag herinner aan ons as gemeente NG Windhoek Wes se eie gelofte voor God. Het julle geweet ons het een? Ja, ons het. Kom ek vat julle terug na ons verlede verhaal toe. Toe NG Wes hier in Hoogland Park gebou is en die dag wat dit ingewy is, het Dominee Skalk Pienaar geopen met 'n teksvers uit 1 Konings hoofstuk 9 wat lees: Ek het jou gebed en jou smeking wat jy tot my gerig het verhoor. Ek heilig hierdie tempel wat jy gebou het, sodat my naam altyd daar sal wees. Ek sal altyd daarvoor sorg en daaraan dink. En jy, as jy soos jou vader Dawid opreg en met oorgawe voor my leef en alles doen wat ek jou beveel en my voorskrifte en bepalings nakom, sal ek jou heerskappy oor Israel bestendig. Maar as julle en julle nageslag van my af wegdraai en my gebooie en my voorskrifte wat ek julle gegee het nie nakom nie en julle gaan dien ander gode en buig voor hulle, sal ek Israel wegdryf uit die land wat ek hulle gegee het, sal ek hierdie tempel wat ek vir my naam geheilig het, voor my wegvee. Dit, liewe Wesser, NG Windhoek Wes lidmaat, is ons verbond met God. God het met ons hierdie spesiale verbond gesluit, die dag wat ons hierdie deure oopgemaak het. En ek kan net my indink wat 'n wonderlike dag dit moes gewees het. So 'n gebedsaak wat beantwoord was. So 'n getroue God wat ons geëerbiedig het. Dis ons verlede verhaal. So ek nooi jou uit om daar waar jy is, te sit en vir jouself te vra, wat is die impak daarvan op jou hedendaagse lewe? Kom ons doen 'n bestekopname
as gemeente en kyk, leef ons nog volgens die voorskrifte van die Here, die bepalings wat hy vir ons gegee het, die spesiale roeping wat hy aan NG Wes toegeken het. Ons is nie hier in Hoogland Park om dowe neete nie. Die Here het ons nie hier geplaas omdat dit per ongeluk was nie. Dit was sy raadsbesluit, dit was 'n antwoord op gebede, dit was 'n uitkoms. Gemeente, leef ons nog so? Leef ons nog in soveel opgewondenheid oor ons gemeente? Dien ons met soveel oorgawe in hierdie gemeente? Volg ons die voorskrifte en die bepalings van die Here, soveel so dat sy naam hier woon. Is ons besig nog met God? Is ons fokus nog op die Here en hierdie verbond wat hy met ons gesluit het? Ons het onsself weer in hierdie oomblik wat ons voor die Here kom verootmoedig en sê, Here, U is die God van hierdie verlede verhaal. U is die God wat hierdie gebed beantwoord het met NG Windhoek Wes. U is die God wat vir ons 'n uitkoms gebring het, 'n roeping gegee het, 'n toekoms. Ons kom eer U vandag weer daarvoor. Ons kom eer U, Here, vir dit wat U hier kom doen het in ons leefwêreld. Ons kom gee, Here, onsself vandag weer as offers. Die eerste opbrengs, Here, van wie ons is, ons kom gee ons hele self as 'n heilige en lewende offer aan U. In dankbaarheid vir dit wat U vir ons kom doen het. Here, maar voor U vanaand kom, ondersoek ons ook ons harte. En vra ons, Here, dat as ons ander gode begin dien het, of wêrelds ingestel geraak het, of ons roeping 'n bietjie laat verminder het of minder aandag daaraan begin gee het, Here, of 'n bietjie meer gefokus het op wêreldse prioriteite. Here, kom vra ons vir U om ons vanaand te kom vergewe in die naam van Jesus Christus. En dit by ons te kom verwyder so ver, Here, soos wat die ooste is van die weste. En ons om ons weer terug te bring op die pad wat U vir ons bestem het. Om ons fokus terug te sit op U, ons enigste hoof en leier, soos wat U die pad voor ons uitgaan. Ons eer weer die Here as die hoof van ons gemeente en erken hom opnuut as die koning van ons lewe en ons geloofsgesin. So kom ek vra jou dan, kom ons sit nou vir daardie oomblik en ondersoek ons harte voor die Here. Kom ons kom sit net voor hom in verootmoediging en raak stil by die Here wat getrou was in ons geskiedenisverhaal, wat getrou is en waar ons hom vandag kom ontmoet. Kom ons doen dit soos wat ons nou die heilige nagmaal gaan ingaan. Die nagmaal wat in besonders vergewe, vernuwing bring en die verhouding tussen ons en God en tussen ons en ons medemens sal kom herstel en herbevestig. Ek gee 'n paar oomblikke vir stilte. Gemeente, die Here het self hierdie nagmaal ingestel. Daarvan getuig Paulus as hy sê, ek het van die Here ontvang wat ek ook aan julle oorgelewer het. Die Here Jesus het in die nag waarin hy oorgelewer is, brood geneem en nadat hy God daarvoor gedank het, het hy dit gebreek en gesê, dit is my liggaam, dit is vir julle, gebruik dit tot my gedagtenis. Net so ook het hy na die maaltyd die beker geneem en gesê, hierdie beker is die nuwe verbond wat deur my bloed beseël is. Gebruik dit en elke keer as julle daaruit drink, doen dit tot my gedagtenis. Die nagmaal is dus 'n uitnodiging om aan ons om ten volle deel te neem aan Christus se verlossing en om dit feestelik te vier en opnuut daarvan verseker te word.
op nie die verbond tussen ons en hom bevestiging voor te kry. Maar dit is ook 'n geleentheid vir tafelgemeenskap. Vergewe my gevas. Skies gemeente. Dit is ook 'n geleentheid vir ons om deur tafelgemeenskap, ons gemeenskap met die lewende Here en met mekaar te verdiep. En so geestelik versterk te word in ons geloof, ons getuienis en ons toekomsverwagting. Om nou die volle seën van die nagmaal te kan ontvang, weet ons dat dit nodig is om ons verlede verhaal weer voor die Here te kom bring en opnuut te vra dat in die teenwoordigheid van die Here hy ons kom ondersoek voor ons van die brood eet en uit die beker uitdrink sodat ons nie oordeel oor onsself bring nie. Ons word verplig om na te dink oor al ons sondes. En daar is sondes wat ons met ons gedagtes of met ons woorde of met dade oortree het. Daar is ook sondes van versuim waar ons nagelaat het om die opdragte van die Here uit te voer. Laat ons ons hieroor opreg voor God verootmoedig. Laat ons dan vasglo dat ons oortredings vergewe is op grond van die verdienste van die Here Jesus Christus. Laat ons opnuut weer hierdie verbond tussen ons en God toelaat dat hy dit kom herbevestig. En laat ons ernstig daarna strewe om met ons hele lewe dankbaarheid aan die Here te bewys deur in ware liefde teenoor hom en ons medemens te lewe. Mag die almagtige, barmhartige God en Vader van ons Here Jesus Christus deur sy Gees ons daartoe help. Nou nooi ek jou graag uit, gemeente, voordat ons die tekens gebruik, dat ons weer, soos ek sê, hierdie verbond tussen ons en God bevestig en om aan hom die ereplek gee in ons lewens, deur hardop nou saam die geloofsbelydenis op te sê. Ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde, en in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore is uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is, gesterf het en begrawe is, en ter helle neergedaal het, wat op die derde dag weer opgestaan het uit die dood, wat opgevaar het na die hemel, en sit aan die regterhand van God, die Almagtige Vader, van waar hy sal kom om te oordeel die wat nog lewe en die wat reeds gesterf het. Ek glo in die Heilige Gees. Ek glo aan 'n heilige, algemene Christelike kerk, die gemeenskap van die heiliges, die vergewing van sondes, die opstanding van die vlees en 'n ewige lewe. Amen. Barmhartige God en hemelse Vader, ons dank U vir Jesus Christus wat met sy liggaam wat gekruisig is en sy bloed wat vergiet is, ons tot die ewige lewe voed en versterk. Gee dat ons nie met ons hart aan die sigbare tekens van brood en wyn vaskleef nie, maar gee dat ons nou ons hart ophef na die hemel, waar Jesus Christus ons voorspraak aan die regterhand is. Gee dat deur die werking van die Heilige Gees ons geloof versterk word tot meerdere diens in die koninkryk en tot verheerliking van die naam. In Jesus naam, amen. Gemeente, soos wat jy dan dalk nou gou jou tekens gaan bymekaar maak, luister ons graag na die voorbereidende gesang van die nagmaal.
Gemeente, wanneer ons dan nou die brood neem, dan denk ons daaraan hoe Christus se liggaam vir ons gebreek is en hoe dit vir ons sondes betaal het, hoe ek en jy gered is. So neem, eet en denk daaraan dat jou sondes jou vergewe is. Gemeente, soos wat ons dan nou die wijn drink, dink ons opnuut daaraan hoe Christus se bloed vir ons gevloei het in oorgawe, sonder voorbehoud, en dat dit juist vir ons die ewige lewe gebring het. So neem, drink en dink daaraan dat die Here Jesus vir jou verlossing gebring het. Aangesien die Here ons nou gevoed het aan sy tafel, laat ons allemaal dan nou saam met dankbaarheid in ons harte tot hom bid. Dierbare Vader, ons loof en prys u dat u uit genade u Seun aan ons geskenk het, as middelaar, wat deur sy kruis en opstanding die straf op ons sonde gedra het, en so vir ons voedsel en drank van die ewige lewe geword het. Ons dank u dat u aan ons die geloof skenk, waardeur ons in hierdie weldade kan deel. Ons dank u dat ons opnuut deur hierdie nagmaal in ons geloof versterk is. En bid ons Here, dat u deur die werking van die Heilige Gees, die gedagtenis aan ons Here Jesus Christus en die verkondiging van sy dood totdat hy kom, sal gebruik om ons daagliks te laat groei in die regte geloof, en die innige gemeenskap met Christus en met mekaar. Ons bid dat u deur die werk van die Heilige Gees u goddelike doel met hierdie gemeente sal bereik. Amen. Gemeente, daar is 'n oomblik wat ons nou gee om die dankoffergawes wat ons elke week by mekaar maak te kan insamel. Hier agter my kan julle sien wat is ons besonderhede vir Pay Today. Laat ons onthou, wanneer ons hierdie dankoffergawes bring, waaroor dit gaan, dat dit nie net iets is wat ons vir die Here gee, wat ons gewetens rustig maak nie, dat dit nie net iets is wat ons bring omdat die woord sê ons moet dit doen, of omdat dit die regte ding is om te doen nie, maar dat ons dieper sal delf in wat dit beteken, is dat ons weer onthou wat ons verlede verhaal is, en dat ons God daarvoor kom dank, en kom eer, en ons self weer opnuut tot hom sal wy, en dit wat hy beplan met ons gemeente, dat hy die dankoffergawes sal gebruik, juis om sy wil te laat geskied, juis so dat ons achter hom aan kan loop, omdat ons ons sal weer wy tot sy voorskrifte en bepalings, bid ons dat ons hier die verbond tussen ons en God herbevestig, dat hy dit kom herbevestig, vir die res waarmee ons die toekoms tegemoet gaan. Ek dank julle vir elke offergawe wat inkom. Dank ek julle daarvoor en bid ek regte God se seën daaroor en dat sy wil sal geskied. Dankie lidmaat dat jy deel is van ons geloofsgemeenskap. Mag jy ook jou tuiste weer hier kom uitbou in die naam van Jesus, soos wat hy terugroep na sy huis en sy gemeenskap toe. Ons luister dan nou die slotsang en vra ek dat ons weer so voor die Here sal kom staan en die gedeelte van die seremonie sal ingaan waarin ons hom net loof en prys en aanbid. Dankie.
ek wil graag vir julle julle aandag vestig op hierdie boksie wat ons nou uitsit in die auditorium. hierdie boksie gaan oor die versoeke wat julle kan rig tot ons. In hierdie dankbaarheidsmaand het ons papiertjies wat ons uitsit in die auditorium. En as daar versoeke is van behoeftes wat jy het, dan kan jy gerus hierso hulle teken of wie onderskryf wat dit presies is. Dan vra ons vir jou, wie kan ons kontak, jou naam en nommer, want ons wil regtig graag in hierdie dankoffer maand aandag gee aan ons geloofsgemeenskap en kyk waar ons mekaar kan help met die behoeftes wat daar bestaan. So neem asseblief die vrymoedigheid om hierdie papiertjie in te vul en het in hierdie boks te gooi, wat ons dan nou weeklik sal deurgaan om te sien hoe ons kan bystaan en help daar waar dit nodig is. As jy graag die persoon wil wees wat help, kan jy die kerkkantoor skakel en sê wat jy bereid is om te doen en waar jy graag betrokke wil raak. Dit is so welkom en sê ek al klaar dankie vir jou daarvoor. Gemeente, vrede vir julle en liefde en geloof van God die Vader en die Here Jesus Christus. Die genade sal by julle wees, wat vir ons Here Jesus Christus met 'n onverganklike liefde liefhet. Mag jy 'n geseënde week beleef, gemeente, en mag jy met die verbond wat die Here weer met ons kom herbevestig het, leef in die vreugde, die waarheid en die vryheid wat daarmee saamkom. Totsiens.